Hi everyone, and welcome to SmartCulture Education. This is the place where we make learning simple, clear and engaging. If you're new here, don't forget to subscribe so you can join us on this journey of mastering maths, science and more. Kom ons begin met iets baie eenvoudig. Het jy al opgelet hoe 'n motor of ambulans anders klink wanneer dit na jou toe kom en dan skielik laer klink wanneer dit verby jou ry? Daardie verandering in toonhoogte staan bekend as die Doppler-effek. Dit gebeur omdat die klankgolwe wat jou ore bereik verander wanneer die bron beweeg. Kom ons kyk nou in meer detail hierna. Stel jou voor ons het 'n motor met 'n harde sirene, maar die motor staan stil. Wanneer die bron nie beweeg nie, word die klankgolwe egalig versprei in sirkels, die afstand tussen die golwe bly dieselfde, die golflengte bly konstant en die waarnemer hoor die oorspronklike frekwensie. Alles bly normaal. Nou, stel jou voor dat die motor vorentoe begin ry, in die rigting van 'n persoon. Terwyl die motor beweeg, druk dit die golffronte voor hom saam. Die golwe word nader aan mekaar. Die golflengte word korter en onthou, 'n korter golflengte beteken 'n hoër frekwensie. So die waarnemer hoor dan dus 'n hoër toonhoogte. So dit wys vir ons, wanneer die bron na jou toe beweeg, dan klink die toonhoogte hoër. Stel jou voor, dieselfde motor ry nou verby die persoon en beweeg dan weg. So die golffronte agter die motor rek uit. Die golflengte word langer en 'n langer golflengte beteken 'n laer frekwensie. So die waarnemer hoor nou dus 'n laer toonhoogte. Dis hoekom die toonhoogte sak wanneer die bron verby beweeg. Thank you for watching today's video on Smart Culture Education. If you found it helpful, don't forget to hit the like button and subscribe to the channel. And if you want to stay updated, tap the notification bell so you never miss our next lesson. See you in the next video.